Goeiemôre gemeente. Baie welkom vanmôre in hierdie erediens saam met ons. Ons gebed is dat die Here ons saam wees ook vanoggend sal seën. Ek weet nie wie van u was die afgelope donderdag aand by Frank Opperman se vertoning van Dominee Tini Benadi nie. Nou iemand vra my vanoggend hoekom het ek nie 'n blou oog en 'n pleister op my voorkop nie. Hy het 'n blou oog en 'n pleister opgedoen omdat hy deur die fotograaf by 'n troue per ongeluk raak geslaan is met die kamera. So ek wil net sê ek het nie 'n blou oog nie want ek het nie gister 'n troue gehad nie. Ek dink die week aan die man wat gevang is toe hy ver oor die 200 km/h gery het. En dit was op 'n Sondagoggend en sy verweer was aan die verkeersbeampte, ek was op pad kerk toe. Dis hoekom ek so vinnig gery het. Nou of hy reg was of nie, miskien het jy ook vanoggend gejaag om hier te kom. En miskien is jy besig om nou daar waar jy sit te dink, waarheen gaan ek as die kerk uitkom vanmôre? Waarheen is jy na die tyd op pad? Of miskien is daar dinge wat jou jaag. 'n onvervulde behoefte, 'n onopgeloste vraag, of miskien net 'n behoefte aan rus. As dit so is, dan nooi die Here jou vanmôre uit om tot rus te kom in hierdie erediens by hom. Raak stil, sien as ware hoe 'n deur vir jou oopgemaak word en hoe jy binne genooi word om in God se teenwoordigheid vanmôre te kom rus. En maak jou hart vir die Here oop. Mag dit vir u 'n wonderlike en geseënde erediens vanmôre wees. Ons gaan geleentheid gee vir ons offergawes en dan gaan ons die afkondiginge hanteer. Wat 'n vriend het onze liefste, hy wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot Gods troon hier om te gaan. Verbier ons toch die vrede. Ach, hoe dikwijls lei ons maar. Net omdat ons nie ons noorde uitstort in Gods Vaderhart. Dis so great. Kom ons sing as weer vir die Here. Wat 'n vriend het ons liefste, hy wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot Gods troon weer om te gaan. Verbier ons toch die vrede. Ach, hoe dikwijls lei ons maar. Net omdat ons nie ons noorde uitstort in Gods Vaderhart. We exalt thee. We exalt
Hemelse Vader, dankie ook vir die gawes van hierdie môre. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie Here dat U vir ons gee, dat ons ook vir ander kan sorg. En ons bid Here dat U ook hierdie gawes sal gebruik tot eer van U naam. Amen. Gemeente, die afkondiginge in die soutkorrel, ons wil vir u uitnooi om na afloop van die diens 'n koppie tee of koffie saam met ons te kom geniet. Ons herinner die Salomo klein groep dat dit hulle skinkbeurt in Maart is. Dan vra ons dat al die ouderlinge wat vanoggend in die erediens is net 'n draai sal maak in die gesinskamer. Die van die wat nog nie die wijksinligting geneem het nie. Steffie het dit vir u gereed gekry. Julle moet dit net kom neem asseblief na die diens. Dan vra ons dat as hier vanoggend persone is wat wil inskakel in die gemeente, dat hy net na die draai deur by die kerkkantoor sal maak asseblief, na die erediens 'n draai by die kerkkantoor. Iemand sal vir u daar ontmoet om vir u die nodige inligting te gee. En dan gaan ons harte uit na die Van der Merwe gesin, met die afsterwe van Piet van der Merwe. Die gedenkdiens vir hom is eerskomende Dinsdag, die 26ste Februarie om 10:00 op hulle plaasie, hier buite op die Elimpad. Hierdie week het ons ook 2 bidtuurgeleenthede by Laatlente en Herfsakker Woensdag en Donderdag by ons tuiste. Dan herinner ons die klein groepe en ander lidmate wat gebruik wil maak van die nuwe studiemateriaal, die studiereeks van wanhoop na hoop. As u van die materiaal wil hê om ook in die huisgodsdiens te gebruik, dan vra ons dat u net met die kerkkantoor sal skakel asseblief. Ons sê baie geluk aan al die lidmate wat verjaar, vandag en ook gedurende die week. Mag dit vir julle 'n wonderlike nuwe lewensjaar wees. Kom ons staan vir lied 169, Heilig, heilig, heilig. O
in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. Gemeente, wees gegroet in die naam van die Vader, wat sy geliefde seun Jesus Christus na ons gestuur het, en sy gees soos 'n duif op ons laat neerdal het. Amen. Lied 205 bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun. Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen wat God nie verloren mag gaan, maar ewig voor hom as verloste staan. Loop die Heer, sinds gelowiges saam. Loop die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons al by noorde ons Vader kan roem. Ons lof, ons aanbid, o Vader, ons lied, es is liefde, geklanke, durende nachtgebed. Doch sien u ons nooit verloor ons gebed, oneindig die liefde wat u vir ons het. Loop die Heer, sinds gelowiges saam. Loop die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons al by noorde ons Vader kan roem. Loop die Heer, sinds gelowiges saam. Loop die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons al by noorde ons Vader kan roem. Gemeente, as speel vir ons lewe, lees ons 'n paar verse saam. Uit Lukas 6, vers 37 en 38. Moenie oordeel nie, en oor julle sal nie geoordeel word nie. Moenie veroordeel nie, en julle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, en julle sal vrygespreek word. Gee, en vir julle sal gegee word. 'n Goeie maat, ingestamp, geskit en propvol, sal hulle in julle hande gee. Met die maat waarmee julle meet, sal ook vir julle gemeet word. God, enkel lig voor u gesig, is niks op aarde rein nie. Ons is bevlek, met skuld bedek, en ons kan nie voor u verskyn nie. Here, waar dan heen? Tot u alleen. U sal ons nooit begewe. U eie seun, ons borg en steun, is ook ons weg tot lewe. Here Jesus, wanneer ons u wet lees, dan staan ons skuldig voor u. Maar ons wil ons graag aan u kom toewy vanmôre, want ons weet wat u opdragte is. Laat dit dan ons lewenswyse bepaal. Laat ons die wat honger is iets te eet gee. Laat ons die wat dors het iets te drinke gee. Laat ons klere gee vir hulle wat sonder klere is. Laat ons vreemdelinge verwelkom. Laat ons siekes en gevangenes besoek. Dan sal u wat regverdig oordeel vir ons sê, kom julle wat deur my Vader geseën is, die koninkryk van die skepping
is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei. Neem dit as erfenis in besit. Amen. Vlam 87, terwyl u so bly sit, maak my nou stil, Heer. Maak my nou stil, Heer. Ek wil na u luister. My hart wil u oopmaak, dat u my kan aanraak. Open my oor, my hart en my ore, dat ek u leer ken, en voor u kan lewe. Maak my nou stil, ek wil na u luister. My hart wil u oopmaak, dat u my kan aanraak. Open my oor, my hart en my ore, dat ek u leer ken, en voor u kan lewe. Dat ek u leer ken, en voor u kan lewe. Die Here het ons uitgenooi om tot rus te kom. En ek vra jou om die gebed uit Psalm 16 jou eie te maak. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie behalwe by U. U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. Amen. Gemeente, ek wil graag vanoggend met jou gesels oor genade. Een manier om oor genade te dink is om dit aan die hand van vergifnis te verstaan. Dit is genade as jy en ek deur iemand vergewe word. As jy of ek 'n fout gemaak het, of 'n sonde gedoen het, en ons daarvoor vergewe word, dan is dit genade. Genade is soos 'n uitveer. Ons almal ken 'n uitveer. Ken julle uitveers? Gebruik julle dit nog in die skool? 'n Uitveer vernietig dit wat daar was op die papier, sodat jy dit nie meer kan sien nie. Met ander woorde, dit kan nie meer teen jou gehou word nie. 'n Uitveer is natuurlik nie so volledig soos byvoorbeeld die backspace sleutel op die rekenaar nie. Ons ken hom, ons net daai pyltjie wat na die linkerkant toe wys. Wat jy druk om dit wat jy getik het uit te vee. Want met 'n uitveer kan jy, as jy die papier oplig, kan jy nog altyd sien wat daar geskryf was. Maar wanneer jy die backspace
knoppie druk op die sleutelbord van die rekenaar, dan is dit verby. Die uitveer maak skoon, want dit gee vir jou 'n tweede kans. En dit is soos die Here jou en my vergewe, met 'n uitveer. Hy vee dit uit. Jy en ek sal altyd die herinnering daaraan hê, dat ons iets verkeerds gedoen het. Maar dit wat jy gedoen het, kan nooit weer teen jou gehou word nie. Die getuienis is weg, die papier is skoon, jou skuld is uitgevee. Hy was jou genadig. Ons skriflesing vanoggend uit Johannes 8. Lees die laaste vers van hoofstuk 7, vers 53. Elkeen het na sy eie huis teruggekeer. Maar Jesus het na die Olyfberg gegaan. Vroeg die oggend het hy weer by die tempelterrein aangekom. Die hele volk het na hom gekom, en hy het gaan sit en hulle onderrig. Die skrifkenners en die fariseërs bring toe 'n vrou, wat op oorspel betrap is, en laat haar in die middel staan. Hulle sê toe vir hom, Meester, hierdie vrou is op heterdaad betrap terwyl sy egbreek pleeg. In die wet het Moses ons beveel om sulke vroue te stenig. Maar u, wat sê u? Dit het hulle gesê om hom te toets, sodat hulle iets kon hê waarvan hulle hom kon aankla. Maar Jesus het afgebuk en met sy vinger op die grond geskryf. Toe hulle egter volhou met hulle vrae aan hom, het hy regop gekom en vir hulle gesê, laat die een wat sonder sonde is, eerste 'n klip na haar gooi. Hy het weer afgebuk en op die grond geskryf. Die wat dit gehoor het, het een vir een van die oudste af weggegaan. Net hy het oorgebly en die vrou daar in die middel. Jesus het toe regop gekom en vir haar gevra, vrou, waar is hulle? Het niemand jou veroordeel nie? Sy antwoord, niemand nie, meneer. Jesus sê toe, ek veroordeel jou ook nie. Gaan en moet van nou af nie meer sondig nie. Dit is die tyd van die loofhuttefees. Die tyd van die loofhuttefees in Jerusalem. Jesus het op die Olyfberg oornag en elke dag van vroeg af by die tempel gaan sit om die mense te leer. Elke aand is die mense weer na hulle huise toe. Jesus het hom dan gaan afsonder op die Olyfberg, om die volgende dag weer die volk te leer in die tempel. Jesus het 'n dag of wat vroeër op baie roerende wyse gepraat oor die lewe wat hy vir mense bring. Hy sê in Johannes 7 vers 38, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Sy lewe sal genade instort in die lewe van mense en hulle van binne af heel maak. Hy sal vrede bring, hulle skuld uitdelg en hulle die wonderlike teenwoordigheid van die Heilige Gees gee om in 'n nuwe lewe met hom te lewe. Maar hierdie wonderlike boodskap van Jesus het verdeeldheid gebring. Sommige het die boodskap aangegryp en gesê, ja, hy is die Messias.
Ander het in opstand gekom. En hulle wou hom opsluit. Omdat hulle gedink het, hy's 'n vals profeet. Nikodemus het die Jode egter gewaarsku dat hulle eers daarom moet vasstel of Jesus die wet oortree het. En dit is dan presies wat hulle doen. Die volgende dag, hulle kom en hulle toets vir Jesus, hulle toets sy gehegtheid aan die wet. En die Fariseërs bring 'n vrou wat op oorspel betrap is, na Jesus. Terwyl Jesus die volgende dag weer gesit en die volk geleer het, die skrifgeleerdes en die Fariseërs daar aangekom met 'n baie verskrikte vrou. 'n Verskrikte vrou wat op heterdaad betrap is, terwyl sy oorspel gepleeg het. Dis baie duidelik uit hierdie gedeelte dat hulle iemand gaan soek het wat hulle kon gebruik om Jesus mee by te kom. En hulle laat hierdie onbekende vrou by Jesus in die middel van die kring staan. Moontlik was sy baie jonk gewees nog. Ouer vroue is gewoonlik nie gestenig nie, maar verwrig. Sy was nie 'n prostituut of 'n bekende sondaar nie. Maar sy het die wet oortree deur oorspel te pleeg. En dit sou haar lewe kos. Maar die wet het vereis dat sy en die man by wie sy betrap is, saam gestenig word. Ons lees daarvan in Levitikus 20, Deuteronomium 22, iemand wat egbreek pleeg met die vrou van 'n medeburger, moet doodgemaak word. Dit geld vir die man en ook vir die vrou wat egbreek gepleeg het. Die vrou staan alleen daar as aangeklaagde. Hoekom? Dalk het die man weggekom. Maar meer waarskynlik, hy kon aandadig gewees het in die lokval wat hulle vir Jesus gestel het. Dis immers eintlik vir Jesus wat hulle wil verhoor en nie die vrou nie. Daarby is dit duidelik dat die Fariseërs hulle eie wet nie nakom nie, deur nie albei oortreders na Jesus te bring nie. Maar Jesus herken die lokval as hy een sien. Hy weet dis nie die vrou wat verhoor word nie, maar hy. Ignoreer hy die Joodse wet, is hy in die Jode se oë skuldig aan minagting van die wet. Laat hy haar stenig, oortree hy weer die Romeinse wet, wat die doodmaak van mense deur die Jode verbied het. En om nie te praat van die feit dat sy eie boodskap van genade op die spel is nie. Dit is dan juis waaroor die verdeeldheid tussen die mense gaan. Kan dit regtig wees dat Jesus, hierdie Jesus die lewe bring vir sondaars? Kan dit regtig hierdie Jesus wees wat vergewe? Kan dit regtig wees dat die Jode in Jesus genade en vergifnis uit God se hand kan ontvang? Onbewus van die Jode se verhoor van Jesus, staan hierdie vrou daar saam met hom. Sy pleit nie om genade nie. Sy betwis nie die feit dat sy skuldig is nie. Want sy het reeds haar lot aanvaar. Sy wag doodgewoon vir die eerste klip. Maar wat doen Jesus? Hy doen 'n vreemde ding. Hy skryf op die grond. Hy buig en skryf in die stof van die tempelplein. Hy ignoreer die skrifgeleerdes. Sodat hulle hom herhaaldelik moet vra, wat sê u, wat sê u, wat sê u?
Maar hy hou aan met skryf. Wat hy skryf word nie vir ons gesê nie.